Ek het op die broadcast groep 'n tyd gelede, eintlik 'n week of twee weke terug, het ons dit gepost van die boek Like a Mighty Wind. Ons is besig om te praat oor herlewing. En ek wil julle aanmoedig om te gaan. Dis eintlik lekker want jy sit, daar's 'n YouTube ene, dis die makliker een jy se sien is daar wat dit gelees word. So jy kan in jou kar sit in pleks van om radio Jacaranda te luister. Luister 'n bietjie daarna. Want in die proses wat jy dit luister is jy gaan bewus word van wat die Here doen en wil doen. En ek vertrou dat in die proses jy honger word om dieselfde in ons eie omgewing, in ons eie gemeenskap te beleef. Okay, Vader, in Jesus naam, dank ek U dat U vir my help vanoggend om die woord te bedien op 'n manier wat almal van ons dit kan ontvang. My gebed is, Vader, dat U deur U Gees die harte sal stir, ons harte sal stir vanoggend. Dat die vrug van vandag sal wees dat daar net 'n groter dors en 'n honger in ons harte is. In die eerste plek vir U, maar dan ook vir herlewing. En ek dank die Heilige Gees dat U my net help in Jesus naam. Amen. Ek wil julle uitnooi om saam met my te blaai na Johannes 7 toe. Johannes 7. Ek wil daar begin vandag. Johannes 7 vers 37. En op die laaste dag, die groot dag van die fees, het Jesus gestaan en uitgeroep. Met ander woorde, hy het dit nie net vir die mense rondom gesê nie, hy het dit uitgeroep. En gesê, as iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink. As iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink. Hy wat in my glo, hoeveel glo in Jesus? Okay? Nou hier is een van die skrifte, ek het nou die dag, verlede maandag aand met die ouens wat by Discipelskap 2 is gepraat oor die naam van Jesus. In Johannes 14 vers 12 sê hy, vir die wat in my glo, die werke wat ek doen, sal hy ook doen. Hier sê hy wat in my glo, so as jy hand opgesteek het of nie opgesteek het nie en jy glo, praat hierdie woord met jou. Hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. Strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. En dis nou belangrik wat hy die volgende versie sê, hy sê, en dit het hy gesê van die Gees wat die sou ontvang wat in hom glo. Met ander woorde, want die Heilige Gees was daar nog nie, met ander woorde, die wat weergebore is en vervul word met die Heilige Gees. Dit is wat ek glo met my hele hart wat dit beteken. So saam met buiten weergeboorte is daar 'n volgende stap en dit is wat Nico Nadel leer in disipelskapskool, is dat daar 'n verdere stap is. Dit is nie net om weergebore te word nie, dis om vervul te word met die Heilige Gees. So hy sê, hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. Nou wil ek nie hande laat opsteek nie, maar ek wil vir jou vra vandag. Is die strome besig om te vloei uit jou lewe uit?
Maar dis nie 'n veroordelende vraag nie. Met ander woorde, ek wil jou nie onder condemnation bring nie. Dis net, in my eie lewe soek ek 'n groter uitvloei. 'n groter uitvloei as ooit tevore. Ek soek 'n uitvloei uit my lewe uit. Strome van lewende water. Julle wat doen lewende water, dit bring lewe waar dit raak, waar dit mense raak, waar dit ander mense raak. Dit bring lewe, it brings forth life. Dit is wie ek en jy is. Nou julle sien, is vir my baie interessant as jy gaan kyk na hierdie woorde. Hy sê, ek gaan terug na vers 37, as iemand dors het. Dus op verskillende plekke word daar gepraat van dors en honger. Dis eintlik dieselfde gedagte. In Matteus 5 sê die woord Jesus se bergpredikasie. Hy sê daar in 5 vers, ek dink is vers 6. Salig is die wat honger en dors na die geregtigheid. Salig is die wat honger en dors na die geregtigheid. Daar's 'n interessante skrif in, ek wil net so toe gaan, ek wil net sien waar is hy. Amos. Hy sê in Amos 8 vers 11. Kyk, daar kom daar, spreek die Here, dat ek 'n honger in die land sal stuur, nie 'n honger na brood nie. En nie 'n dors na water nie, maar om die woorde van God, van die Here te hoor. 'n Honger en 'n dors. Hy sê en daar kom daar, spreek die Here, dat ek 'n honger in die land stuur, nie 'n honger van brood nie, en nie 'n dors na water nie, maar om die woorde van die Here te hoor. Ek sê vandag, ek bid en sê, Here, ek bid vir 'n honger en 'n dors in ons omgewing. 'n Honger en 'n dors na u woord. En die Here het dit geprofeteer en ons sê net amen daarop, in die naam van Jesus. My gebed van vandag is dat daar iets gestuur word in ons harte. Julle sien, as ons nou praat hier van die woorde, wat hy sê, strome van lewende water sal uit ons binneste uitvloei. Ek het vir julle die klip gespeel so 2 weke, ek dink terug, wat Andries gesê het, wat daardie groep profete, hulle praat van 'n round table van profete, geprofeteer het, oor Lichtenburg spesifiek. En hy het gesê, hulle het Lichtenburg, ek weet nou wat een of meer persone is wat gesien het hoe dat uit Lichtenburg daar 'n stroom van lig vloei wat die omgewing gaan beïnvloed en selfs die provinsie. Nou wil ek vir jou vra, wie bly in Lichtenburg? En in die omgewing, jy kan jou hand opsteek. Gaan eintlik oor dit Sabotla. Ok, hulle weet nie, die profeet het nie geweet dis dit Sabotla, hulle weet dit is Lichtenburg. So dis die omgewing. Broers en susters, hy sê stroom van lewende water gaan uit Lichtenburg. Daar gaan 'n stroom van lig uit Lichtenburg uitvloei. Deur wie, van waar af gaan daai stroom vloei? Van ons wat hier sit. En die ander gemeentes, ander Christene, wat hierdie dinge verstaan en daarna soek en begeer. Ons is nie eksklusief nie. Dit wat die Here wil hy doen deur sy liggaam in Lichtenburg. Ons is deel van sy liggaam. Maar die Here het gesê, 'n stroom van lig gaan uit Lichtenburg uitvloei.
Ek wag nog steeds vir Andries vir die volle woord. Hy het dit op sy tablet, maar hy sê vir my nou die dag, hy sê hy kry dit nie oopgemaak nie. So, ek wag nog, hy gaan probeer om op 'n ander manier die res van die hele ding oor te dra en vir my te stuur. Maar broers en susters, dis die besef wat ek glo wat die Here in hierdie dae vir my en vir jou wil sê. Hy wil iets doen in ons midde. Hy wil iets doen wat nie net hierdie dorp en omgewing nie, maar verder aan, die provinsie en verder kan beïnvloed. En ek wil nie eers soontoe gaan nie. Ek wil sê, ek wil hierdie dorp sien beïnvloed word. Ons wil hierdie dorp sien herstel en restoreer. Ek glo met my hele hart, al was dit nie so bedoel nie. Die feit dat Lichtenburg se naam Lichtenburg is, beteken dis 'n plek van lig. En die Here het gesê deur die profetiese woorde, ek gaan my heerlikheid in hierdie plek openbaar. En dis waarvoor ons staan. Ons sê, Here, ons is oop, ons is reg. So, ek wil julle aanmoedig wat dit aanbetref. En ek wil die honger in julle harte aanmoedig vandag. In 1973, Linus was al aan die einde van 72 by Hatfield, ek het 'n bietjie later daar aangekom, 73, toe ek daar aankom, was dit 'n gemeente wat nou net, hulle was vars in die hele ding van die vervulling met die Heilige Gees. En die gawes het begin funksioneer en manifesteer. En toe ons daar kom, ons het die voorreg gehad om te sien dat 'n klein kerkie, wat ek weet nie of hy 200 mense kon bevestig nie, 80 mense kon hanteer. In die tyd wat ons daar was ons 'n getuienis van hoe dat hierdie plek ontplof het. Hulle moes later aan 'n ander plek toe gaan. Later aan bioskoopteater toe gaan, Hatfield bioskoopteater. En later aan moes hulle 2 dienste hou om almal te akkommodeer. En 500 mense het sitplek gehad in die teater. Daar het ek en Linus 'n honger begin kry vir dit wat die Heilige Gees doen. En ek het 'n begeerte gekry, want ek het met ander oë na Handelinge gekyk. En ek het besef, dit het nog nie verander nie. Tradisie het vir ons probeer sê, as die volheid kom in 1 Korintiërs 13, sal hierdie, wanneer die volheid gekom en dan sal dit stop. Die gawes en die bewerking van die Heilige Gees. Daai woord is 'n leuen uit die hel uit. Dit het gemaak dat mense net tevrede is en tevrede geraak het, maar om net kerk toe te gaan, ons sit in kerk en ons sing 'n paar liedjies en ons hoor 'n goeie preek en gaan huis toe. En dis dit. Maar daai tye toe begin ek sien, maar die gawes begin funksioneer. Ek sien die gawes manifesteer. Ek word 'n getuienis van hoe dat mense verlos word van demoniese invloed. Ek self het vrygekom van demoniese invloed. Hierdie goed het ons gesien. Dit ervaar. En prys die Here, daar is van dit wat ons begin ervaar het en wat ons ervaar in ons gemeente. Maar ek wil vir julle sê, ons ervaar nog nie eers 'n druppel van dit wat ek glo wat die Here beplan vir ons en in sy hart het vir ons nie. Ek het gegaan. Ja, daar's net 'n skrif wat ek wil lees wat sê in Handelinge, in Hebreërs 13 vers 8. Christus dieselfde vandag, gister, vandag en tot in ewigheid.
Nêrens in hierdie Bybel staan dat die Heilige Gees nie meer dit doen wat hy daai tyd gedoen het nie. Ek het gaan sit en luister na julle kan dit gerus gaan Google. Weet nie wie van julle al gehoor het van Kwasisa Bantu. Het al gehoor van Kwasisa Bantu. Nou ek en Linus het die voorreg gehad, ek en sy was net getroud gewees in 75, en 76 toe het ons besoek afgelê by Kwasisa Bantu. En ek gaan vir julle vinnig die verhaal, net die idee gee van wat gebeur het. Erlo Stegen was die man wat die leiding, wat die Here gebruik het. En hy het op 'n stadium, het dit net begin deurdat hy die roepstem van die Here gehoor het om in die bediening in te gaan, en hy het ingegaan, en hy het begin preek, en hy het gesien hoe dat mense by die Here uitkom, baie mense, begin sien gebeur. Vra hy vir homself 'n vraag af, want wat gebeur, hulle wanneer hulle tot weergeboorte kom, is dit 'n wonderlike ding, en dit gaan aan vir so 'n week of 2. En dan val hy mense terug in hulle ou lewenswandel, en hulle gaan aan. En hy en 'n groep mense het ek neem aan, hy het onder die Zulus gewees, baie spesifiek, en hy het 'n klomp van hulle gehad, hy praat net van ons. Wat hy begin sien in Handelinge word daar van dinge gepraat wat hulle nie ervaar en beleef nie, en ek glo die Here het begin stuur in hulle harte om die Here te vertrou vir meer, vir die werking van sy Heilige Gees, vir 'n uitstorting van die Heilige Gees. En hulle kan by mekaar kom in hierdie gebouetjie in die week op 'n daaglikse basis, en hulle die woord bestudeer en uitgeroep na die Here vir herlewing. Wat hy daai stadium nou nie verstaan het of geweet het nie, maar dis wat dit op neerkom. En dit het aangegaan vir 'n tyd lank. En op 'n dag, terwyl hulle besig was om te bid en uit te roep na die Here, toe kom daar 'n geluid, soos wat ons van lees in Handelinge 2 vers 1. Kom daar 'n geluid, en die Heilige Gees kom. En ewe skielik verander alles. Mense begin aankom, waar Kwasisa is. Mense kom net aan en sê hulle, hoekom kom julle? Hulle sê, ons het net in ons hart gevoel, ons moet kom. Mense begin by die Here uit te kom, soos nog nooit tevore nie. En iets gebeur daar. Die getuienisse gaan lees, die oorspronklike getuienisse, ek wil vir jou sê, jy slaan jou hande saam. Van mense wat doen nou ek is nie seker nie of dit in die Tugela vallei is nie, maar dis daar's 'n vallei daar wat hulle van praat, daar aan die ander kant Kwasisa. Wat noem dit die Boendoes, waar mense nie kom nie. Dan sien mense 'n lig, en dan begin hulle die lig te volg. Dan kom hierdie lig na Kwasisa toe. Mense begin te hoor, hulle moet kom. In daai tyd wat gebeur het, is dat daar mense was, wat heeltemal, wat ek weet dit net in Engels, illiterate, met ander woorde, jy kan nie lees of skryf nie. Maar die Heilige Gees kom op hulle, en dan begin hulle die woord te lees. Hulle lees die woord. Maar hulle kan niks anders te lees nie, hulle kan net die woord lees. Sulke dinge het gebeur. Hulle het 'n hospitaal daar geskep, wat hulle die hospitaal genoem het. Daar was nie dokters en verpleegsters nie. Siekes het so intoe gekom. Dan lê hulle vir hulle hande op en bid vir hulle, en dan gaan hulle huis gesond. Nou, dit is wat daai tyd gebeur het. En wat my tref,
is die feit dat hulle het uitgeroep daarna. Hulle het gesê, Here, doen dit. En die Here het dit begin doen. Nou, ek het dit reeds vir julle gesê, van die hele kwessie van wat Andries gesê het, dat hy gesê het dat hier 'n stroom van lig uit Lichtenburg sal vloei. En daar's twee maniere hoe jy dit kan doen. Jy kan daarna kyk en sê, stel dit so meer as twee maniere. Jy kan sê, wat? Hierdie dorp, nee, vergeet dit. Niks goeds kan uit Lichtenburg uitkom nie. Niks goeds kan met Lichtenburg gebeur nie. Of jy kan dit aanvaar. En sê, okay, ek aanvaar wat die profete sê. Maar nog steeds net sê, is reg. Of jy kan sê, Here, as dit is wat hy sê, ek is deel daarvan. Ek is deel daarvan. Verlede jaar was Dion ook hierso. En daar was 'n baie sterk uitroep in die gemeente, wat hy oor die gemeente uitgespreek het, wat hy ons geroep het as wagters op die mure. Wagter op die muur, ek wil nie nou daarop ingaan nie. Maar dit kom neer om voorbidders te wees. En selfs Andries het in daai klip wat ek gespeel het nou die dag, het hy gesê, Christen Lewe Gemeente. Dis tyd vir ons om op te staan en die Here aan te roep. Want hy het die woord gebruik van Jesaja 60 vers 1 wat hy sê, want kyk, staan op, word verlig, want julle lig kom en die heerlikheid van die Here gaan oor julle op. Dis die woord, die dag toe ons daarin, ek dink is tweede laan, ons eerste meeting gehad het, in 1981, in Oom Henny en Tannie Ina Huiser se huis. Toe ons die sondagoggend vir die eerste keer by mekaar kom om 'n gemeente in Lichtenburg te begin, het die Here vir ons die woord gegee. Staan op, word verlig, want julle lig kom en die heerlikheid van die Here gaan oor julle op. En dis die woord wat die Here vir ons sê en gesê het en oor die jare bevestig het. En in die afgelope tyd ervaar ek net, dis asof die erns rondom dit net ernstiger en groter word. So broers en susters, die manier wat ons daarna kan kyk en sê, wow, dis wat die Here wil doen in Lichtenburg. En verantwoordelikheid op te neem. Jy kan verantwoordelikheid in hakies sit en sê, eienaarskap. Die Here, dis u woord vir ons. Dieselfde as die woord wat die Here gesê het, wat hy in daai boekie van wat die profete sê vir 2026, selfs wat daar staan, dat dit 'n goeie jaar gaan wees. Om dit te vat en te sê, hier in die naam van Jesus. Dis wat die Here doen. That is what God is going to do in this place. Ek wil julle aanmoedig. Ek wil vir julle sê vandag, ons het baie om oor te kla in hierdie dorp. So ons baie het om oor te kla. Blydewill en Boykoetse kan 2 maal meer kla as ons. Daar's dit Mabel, hulle is die afgelope tyd sonder water. Hulle het 'n kleuterskooltjie van omtrent 60 mense, hulle het nie water nie. Hulle moet water koop. Net om te kan aangaan. Dis 'n krisis. Dis 'n krisis vir daai mense, want dis 'n kwessie van water. Water, net water. En nou moet ek vir jouself sê, as jy weet, jy moet water aanry na jou huis toe, hoeveel van daai water is vir
drink en kos voorberei en net so 'n bietjie jou te was. Ek dink nie as jy kan behoorlik goed was nie. Maar dis die omstandighede. En ons kan vasgevang word daardeur. As jy deur die strate ry, ek wil nie eers praat van die strate nie. Hier's 'n beplanning wat in my geval aan die gang is. Ek weet ek in daai straat ry, daar kan ek nie ry nie. Daai straat, as ek na ergens toe gaan, dan moet ek my roete beplan. En partykeer ry ek 'n draai, net om nie deur potholes te ry nie. So wat doen ons as ons deur die potholes ry? Ons kla. En party van ons kurs. Wat daarvan is ons begin? Ons sê, Vader, in Jesus naam, U doen 'n nuwe ding in hierdie dorp. U heerlikheid gekom in hierdie dorp. Ek wil vandag vir U sê, as God se heerlikheid geopenbaar word, wanneer dit geopenbaar word, julle wat een van die spin-offs wat sal gebeur is, dinge sal verander, dinge sal regskuif, potholes sal verdwyn, mense sal water hê. Dit is wat gebeur. Daar's herlewings wat plaasgevind het. Hulle praat van the Welsh revival. Die herlewing in Wallis. Kom ek vertel julle net. As jy daarvan lees. Hulle daai tyd onder die myne, dit was baie lank terug, in die vroeë 1900s. Ek weet nie wanneer presies nie. Onder die myne het hulle met muile gewerk. Met ander woorde, as jy nie weet wat 'n muil nie, 'n mule is in Engels. Wat die waans getrek het waarop hulle die kole gelaai het, ondergronds. Toe die herlewing kom, toe wil die perde nie meer werk nie. Die myle. Want daai myle het al wat hulle geken het was vloekwoorde. Jou. En dan dis wat hulle gehoor het en dan hulle beweeg. Toe kom die ouens, word hulle weergebore, toe verander hulle taalgebruik. Toe wil die perde die myle nie meer werk nie. Want hulle verstaan nie die opdragte nie. Dis wat letterlik gebeur het. Die polisie, van die polisiestasies, het kore gemaak, want hulle het nie werk nie. Maar daar is nie misdaad nie. Dis tot 'n minimum. Die tronke was leeg. Dis wat gebeur in 'n herlewing. Dis wanneer die gees van die Here kom en die gees van die Here werk. En so kan jy na baie van die herlewings toe gaan. So broers en susters, dis wat ek vanoggend met julle wou deel. En ek sê net, kom ons begin uitroep. As jy rede het om te kla oor diensverskaffing, service delivery in Lichtenburg, begin to prophesy. Begin to say, this will not remain. It's changing in the name of Jesus. Ons verander dit in die naam van Jesus. Nou waar ons gaan, as ons hier uitgaan, is die mall vol mense. My gebed is, Here, die dag wanneer as die Here begin doen wat hy wil doen in Lichtenburg, weet julle wat sal gebeur? Die kerke sal vol raak. Mense sal getrek word. They will be drawn to church. I believe it with all my heart. Glo dit met my hele hart. Nou, as een versie wat ek nog wil lees. Ek het vanoggend toe ek in die bidkamer was, het hierdie skrif na my toe gekom. 2 Timoteus hoofstuk 1 vers 6 sê. Nou jy moet eintlik die konteks van lees. Ek lees dit in die Amplified. That is why I would remind you to stir up
stir up, rekindle the embers of, fan the flame of, and keep burning. Dis 'n lekker versie. En dan Anaki sê, the gracious gift of God, the inner fire that is in you by means of the laying on of my hands, with those of the elders at your ordination. Met ander woorde, die Here sê, stir op die gawes wat in jou is. Een van die gifts wat ek besig is om te stir in my eie lewe, is om in tale te praat. En ek wil meer en meer praat, en meer, maar iemand het dit eendag so gesê, sy naam was David Du Plessis. David Du Plessis, hulle het hom genoem Mr. Pentecost, Suid-Afrikaner, wat oor die wêreld bekend was in daai tyd, wat die vroeg in die 70er jare. En ons het eendag geluister na hom, terwyl hy die woord bedien het, in daai tyd by, ek weet nie of dit 'n kamp was of waar nie, het hy gesê, partykeer werk dit so. Hy sê, dis soos 'n boor wat jy insit om vir olie te boor. En jy boor. En hy sê, wanneer jy in die gees begin bid, is jy besig om te boor. Maar daaronder ergens, soos hulle dit noem, there's a reservoir. En as jy die reservoir stryk, dan is dit een plein groot gemors, maar dan kom alles hierbo uit. I'm busy. Boring. Utulugu shatabakata. Hendros sechele bereko shadabakati. Rendo kuluru shatalagati lege torgo shabrati le morgasi le margate. Dis iets wat die Here vir ons gegee het in ons hande. Wat Paulus onder andere vir Timoteus sê, stir up the gift. Stir it up. As jy nie weet wat om te bid, as jy hoor deur die potholes moet nie. Bid in die gees. Barago shadela bagarama sitro bo shatatata bogoto. Broers en susters, we're calling on the Lord. Ons sê, Here, wat U gesê het, doen dit in Lichtenburg. In Jesus naam. Ons bid saam. Hemelse Vader, vanoggend bid ek vir 'n nuwe honger, 'n nuwe dors. In die eerste plek na U, Vader, want dis die belangrikste. Na U, Vader, na U, Jesus, na U Heilige Gees vir die werking. Nommer 1. Maar dan bid ek vandag, Here, en ek wil vrystel oor hierdie gemeente en diegene wat geluister het vandag. 'n Nuwe dors en 'n nuwe honger. Lord, stir your people. Stir your people. Ek bid vir 'n hongersnood vir die woord. 'n Hongersnood vir dit wat U wil doen. Bid dat U met ons as 'n gemeente sal praat in ons drome. Met ons sal begin, dat U ons gees sal opwek. Om te sê, Vader, ons sal nie rus voordat U doen wat U gesê het nie.
Stir us up by your Spirit, Lord. We will not rest until you bring to pass what you have said over this town and this area in the name of Jesus Christ. I pray for a hunger, a desire to see your power and your glory and to see your kingdom established, Lord. Dis die gebed van my hart in die naam van Jesus. Terwyl ons 'n gebed is, miskien is hier iemand vandag, jy het nog nooit jou hart vir die Here gegee nie, met ander woorde jou lewe vir die Here gegee nie, jy het nog nooit dit wat Jesus vir jou gedoen het, jou eie gemaak nie. As jy vanoggend hier sit, dan wil ek vir jou uitnooi, as jy nie daai sekerheid het nie, dat jy 'n kind van God is, dat as jy te sterwe kom, jy hemel toe sal gaan nie. Dan gaan ek nou 'n gebed bid. Dit is 'n gebed gebaseer op Romeine 10 vers 9 en 10. En ek gaan jou uitnooi, as jy nog nie daai sekerheid het dat jy 'n kind van God is nie, om hierdie gebed agter my aan te bid. Hier is hy nou. Die Hemelse Vader, ek staan vandag voor U, net soos wat ek is. Ek glo, Vader, dat Jesus Christus vir my sondes aan die kruis gesterf het. Ek glo dat U God Jesus uit die dood uit opgewek het en dat Jesus lewe. Vandag neem ek Jesus aan. Ek verklaar nou, Jesus Christus is my Here. Nou wil ek jy stem saam met my. Asseblief. Vader, in die naam van Jesus, dank ons U, dat in die dae voorlê, dat ons op 'n Sondag, nie net 1 of 2 of 3 mense sien weergebore word nie, maar dit meer word. Dankie Here, U bring hulle. In Jesus naam. Amen. En Line sê nou, ons bring hulle. Nooi mense uit. Nooi mense uit na hierdie krokodilkerk toe, wat almal wil water toesleep. Is nie heeltemal so nie. Weet wat was my kosbaar? Vat 'n bietjie tyd, maar vergewe my. Iemand het my gebel verlede week. Die persoon was baie desperaat. En ek en Linus het die persoon gesien en bedien. Julle wat is die grootste. Daar was baie vrees, 'n klomp vrees. En as gevolg van die bose. Begin met haar te gesels. Ek vra vir haar, glo jy dat Jesus vir jou sondes gesterf het? Sy sê vir my ja. Sy sê, glo jy dat God Jesus uit die dood uit opgewek het? Sy sê ja. Ek sê nou, al wat ons nou nodig het is om net dit te bevestig vandag. Bid agter my aan. Sy bid agter ons aan. Al die vrees, alles is by die deur uit. Sy smile. Julle, dit is die grootste beloning vir my en Linus in die bediening. Dit maak dit alles die moeite werd. Awesome. En so het baie van julle getuienisse. Broers en susters, ons is hier om 'n verskil te maak. Laat die strome vloei. Nou wil ek afsluit. En ek wil sê, as hier enige iemand sit, en jy is nog nie vervul met die Heilige Gees nie,
Jy is weergebore, jy het Jesus aangeneem, jy weet jy is kind van die Here, maar jy is nog nie vervul met die Heilige Gees nie. Dan wil ek jou vra asseblief vanoggend, kom net vorentoe. Jy sal mense wees wat vir jou bid, om vervul te word met die Heilige Gees. OK? Dawie praat net nou van, toe hulle in Hatfield gekom het, toe was vir 80 mense gewees. Nou ek onthou, toe ons hier aangekom het, 2011, het ons daar binne gewees, want ek hulle getel die ouens op 'n Sondag, want ek is mos 'n boer, ons tel die skape en die goed. Dan het ons so 76, tydjie 80, daar rond gewees. Maar die gawes van die Gees het hier gewerk. Ons is nie meer 80 nie. En ek profeteer dat onder ons leiding in die Gees wat in elkeen van ons gaan werk, dat dit nog so sal groei, sodat ander mense kan kom wat ek ontvang het hierso, en Annie, en wat saamgekom het. Ja, ons was hier, Roniel was hier voor ons, en Elise, en Peer, en Elise, en Laurens hulle, wie sou nog, Marita was ook hier, en Martie, denk ek, wow, ja, Martie, ja, nee, ek onthou. So, party sal weg, maar as jy by 'n lekker plek geëet het, dan gaan jy vir mense sê, dis lekker daar. En as dit nie lekker eet hier nie, kom praat met die kok, wat hy vir jou dit lekker maak hierso. Jy weer regte kos kan kry. Amen. Dankie Jules. Ontvang die seën van die Here. The Lord bless you. And the Lord watch and guard and keep you. And Lord, I thank you that even the mealies en die gesaides op die lande, die verskillende soorte gesaides, sojas en wat sonneblom. Lord, we thank you that you even keep those crops until the rain comes. But Lord, we believe it's in any case it's soon. Selfs dit bid ons u beskerming, Vader. Ons pleit die bloed van Jesus oor ons boere wat deel is van hierdie gemeente, en ons staan saam met hulle, en Here, vir ander boere ook. Dis ons gebed vir almal. The Lord make his face to shine upon you, and the Lord enlightens you, and his grace is upon you. He's merciful, and he gives you favor. Sy guns is op jou. The Lord lift up his approving countenance upon you and give you peace. Gaan in daardie vrede van die Here. En ek wil net weer sê, as jy vanoggend hier is en jy vervul word met die Heilige Gees, wil ek jou vra om net uit te kom hiernatoe en hier voor te kom staan, ons jou hier kry. En dan herinner ek julle aan vanaand 6 uur. Here seën julle.